Oké, hallo daar. Ik ga sommige vandaag mijn skincare doen. Net zo terwijl ik met jullie gesels. Hier is mijn trouwe make-up video. Welkom. Ik heb mijn eigen make-up voor mijn trouwe gedaan. Die reden daarvoor is, ons was op ongelooflijke streng budget geweest voor ons trouwe. En je weet wel zeker goed waarop mensen maar net moet compromise. Ek weet baie mense het hierdie redenasie, dis een dag in jou hele lewe, my redenasie is dis net een dag in jou hele lewe. So ek het nie die need gesien om verskriklik te spend op sekere goeders nie. Ek wou nog altyd, vandat ek kan onthou, my uitdry make-up gedoen, want yes, vandat ek jonk is, love ek make-up en velsorg en soos alles wat net gepaard gaan daarmee. So ja, ek wou dit doen om vir mense te wys, jy kan jou eie trou make-up doen as jy oefen en vroeg genoeg alles reg kry. Dit is moeilik om met alles drugstore produkte te doen. Ek het dit met alles drugstore produkte gedoen. My make-up het die hele dag gehou. So dis definitief baie moeilik. Okay, ek het my gesig net gemoisturized met Neutrogena Hydro Boost. Okay, ek het dan nie reg gesê nie. Toe het ek so een Metamorphose Perfect Cover ding gebruik van Isabella Garcia. Dit is basically maar net soos een glow illuminating something. Hier is exactly the same type iets van Essence. Dit is die Glow Boosting Primer with Pink Clay. Die Isabella Garcia, en het net beter gewerk met my producte. So ja, wat ek basis maar net kan sê is... Goed wat jy in gedagte moet hou, dis nodig om jou vel te ken. Ek ken my vel baie goed, dis hoekom ek besluit het om dit self te doen, want ek ken my probleemareas, ek weet wat werk waar. Ek was al by 'n klomp, wel baie mense het al my make-up gedoen, en dit het net nog nooit uitgekom dat ek gedink het soos, okay, dit lyk mooi, ek hoef nie te touch-up nie, soos ek moes nog altyd getouch-up het. En... Jy weet, ek is 'n baie natuurlike persoon, ek hou nie van goed wat aangeplak lyk nie. So my goal vir my troudag was, as jy my in persoon sien, moet ek lyk soos 'n persoon. Jy moet nie voel, jy kyk vas in soos 'n klomp make-up en dit lyk soos 'n masker wat afgepeel kan word nie. Toe doen ek het self, jy weet. Hierdie, ek het nie 'n primer gebruik nie, hierdie is soos 'n mattifying gel cream van Justine. Jy kan 'n primer gebruik, primers werk net nie baie goed op my gesig, op my vel nie. Ek het omtrent so R2000 spandeer op alles, op my make-up, op my velsorg, soos alles. En ek het dit gedoen, ons het verloof geraak September, en toe December, toe ek al die make-up goedjies gaan koop, want toe was al klomp goedjies op sale gewees, en dit was baie lekker gewees om toe alles te koop. So ek het R2000 one time spandeer, ja ek weet, een make-up artist sou ook min of meer daai prys gewees het, maar my redenasie is net, omdat ek so baie hou van make-up, en hou van speel met dit en so, want ek gedink, ek gaan nie R2000 net op een dag spandeer nie, ek gaan dit spandeer op goeders wat ek weet ek baie usage uitgang kan kry. En letterlik, dit is nou 9 maande na ons troue en ek gebruik nou nog van die goedies. Goed wat nog nie eens naast en by op is nie. Gou vinnig iets wat ek moet noem. Ek was baie meer getan gewees daai tyd. Ek het self-tanner gedoen. Baie nice gradual self-tanning tanner type ding. Okay, so my foundation gaan glad nie match nie, maar dis okay. Ek het, my foundation wat ek gebruik het, is die Infallible 24 Hour Fresh Wear van L'Oreal. Baie great foundation. Soos ek sê, ek het 'n klomp getraai. Alles het nie gewerk nie. En dis ok, mens moet oefen om te weet wat werk en wat werk nie. Hierdie is net 'n beauty blender van Real Techniques. Ek het 'n toner hier ingesit van African Extracts, is die rooibos reeks wat mens by Clicks kry. Ek love die reek van die toner. Anyways, ek het die foundation net so klein bietjie laat warm raak op my hand. Dis baie belangrik dat hy jou vel se temperatuur aanneem voordat jy dit op jou gesig sit. Okay. So dan vat jy letterlik jou beauty blender en jy blend. Die key vir even en good looking foundation is blending. Blend soveel as wat jy kan. Altyd afblend in jou nek en ek blend sommer my ore ook, want het is toch deel van jou gesig. Vooral as jy soos 'n updo gaan hê of iets waar jou hare rarig uit jou gesig uit gaan wees, dan wil jy seker maak jy blend letterlik oral.
Nog een tip is, als je oefent, oefen altijd voor natuurlijke licht. Want die ding is, mensen zien jou die hele tijd in natuurlijke licht. En ik weet, soos make-up mirrors met LED's en whatever is great, maar mensen gaan je niet altijd in die licht zien. So jy wil kind of oefen in diezelfde licht waar mensen je gaan zien. Okay. So hier is nou baie, baie goed uitgeblend. Redelijk goed. Maar ook altijd zeker je beauty blender is damp. Jy wil nooit met een droge beauty blender enig iets doen. It just ain't gonna work. Kijk, ek het Maybelline's Fit Me Concealer, hy is ook amper op. Maybelline's Fit Me Concealer gebruik. Baie, baie nice textuur gewees. Ek is ook nie iemand wat hou daarvan as mense concealer doen, dat jy sien hoe wit dit is nie. Dit freak my so klein bietjie uit. Die rede kom ek my toner in so'n botteltjie gesit, dit is net omdat het baie, baie makkeliker is om alles in te tap. En ek love toner vir sulke type goeders. Iets wat ek geleer het, wat ek nooit geweet het nie, want ek het altyd my toner gebruik daarvoor, is, mens maak nie jou gesig skoon met die toner nie. Almal het altyd vir my gesê, soos, ja, jy weet, sit jou toner aan met die, wat die mens het watte, en jy vee jylle gezicht, en dan haal jy daar extra make-up af. Dit is waarvoor micellar water is. Ok, toner is gemaakt om in jou gezicht in te gaan. So ek sit my toner in so'n botteltjie, of ek gooi het op my hand, en dan tap ek het, en jy letterlijk jy druk dit in jou gezicht in. Want jou vel is veronderstel om dit te absorb. Dis is die hele doel daarvan. En net nog een disclaimer. Ek is by no means a professional make-up artist nie. Alles wat ek leer, ek geleer by my ouma of my ma, want hulle het vir my van kleins af geleer van make-up en velsorg en YouTube. YouTube is my beste maaikie. Ok, hierdie is Yardley Absolute, ok, ek gaan nou veel wees as ek hem toemaak, Absolute Translucent Powder. Jy tel het op met jy damp beauty blender. Ek gaan net, ek het vir my troudag net gebuik, omdat het baie lang moet hou, jy wil het moet lang hou. Dis jou trouwe make-up. Ek het my make-up die ochend gedoen. Ek het ochend trouwe gehad, want ons het ochend trouwe gehad. En ons het 10 uur se kant die ochend getrouwe, 9:30. En ons het eerst ons couple shoot die aand gedoen met of a golden hour type vibe, wat never happened. Maar my foto's mooi uitgekom. My lig was nog steeds mooi. Anyways, ons couple shoot was die aand 6 uur gewees. En my make-up het gehou die hele dag. Ek het nie getouch up nie. Laat ek net dit vir julle sê. Drugstore, make-up for the win. So, dit is nogals belangrik dat mens lyk. Dit gaan weer lyk, maar ons fix het nou. Ok, net nog een tip. Nog een tip. Jy wil altyd seker maak as jy oefen, dat jy een spieel naby het en een spieel verder. Want jou spieel van verder tel goed op wat jou naby spieel nie netwendig gaan optel nie. En jy moet fix, dis nie twee. Ok, so hier is die Yardley Absolute Translucent Powder. Amazing poeier, geen flashback. Net so by the way, altyd een wenner. Ok, dan het ek hierdie Golden Glimmer Bronzing Gel van Justine. Dit is nou nie heeltemal een drugstore product nie, maar ek het al hierdie make-up gedoen met bijvoorbeeld een donkerder foundation, wat ek al bestel het wat te donker was met vel, of net een powder bronzer, maar ek hou net van hoe jy weet, so type bronzer lyk by my vel, omdat ek bykie getan was en ek love die natural look, so dit blend net vir my baie mooi in. Jou hande is jou beste maaikie. Goed. Dan vat jy letterlik een fluffy brush. Enige fluffy brush. En jy vee net al die wat jy net al gebruik het om te bake. Net soos all over your face. All over your face. Ok. Nou kom ek by die brows. Vir my brows,
cheeks. Hierdie ding lyk baie baie sleg. Hierdie is soos letterlik 'n eyeshadow palette wat ek nie weet waar ek dit gekry het nie. Wat ek oor die algemeen gebruik vir my brows is hierdie Essence. Dis 'n baie ou Essence palette, soos julle sien. Jy kan letterlik enige tipe donkerbruin poeier gebruik afhangende van die kleur van jou brows. Wat jy ook kan gebruik is 'n potlood. Hierdie is 'n Essence brow pencil. Ek het op die dag, ek moet eerlik wees met julle, ek het op die dag hierdie NYX pencil gebruik, maar hy was baie baie vol geweest, maar ek wil net die laaste bietjie wat daarin is, sy om vir julle 'n life hack te wys. Okay. So jy gaan letterlik net jou brows line. En dan het ek hulle ingevul met hierdie random eyeshadow wat ek het. It's baie belangrik om te onthou, your brows are not twins, they are sisters. So treat them accordingly. Okay, ons gaan hulle later set met 'n brow gel. Vir nou lyk hulle maar net so, want brow gel kom heel wat later aan. Anyways, brows done. Let's move on. En wat ek gedoen het, is ek het solank my blush aangesit. Dit is hierdie Essence Mosaic Blushes. Ek het twee gekoop. Ek het die Natural Beauty gekoop en die Berry Connection. En ek het hulle altoe net gemeng. Dit het vir my so mooi kleur gegee. Ek love blush. Okay. As jy smile, gee dit vir jou half 'n natuurlike indicator van waar dit moet wees, min of meer. OK. Net so. Lekker all over en dan kan jy so 'n bietjie op jou neus sit as jy wil en jou ken. Net soos vir 'n evened out look. My foundation gaan settle nou, so mens kan min of meer nou die kleur bietjie beter sien. Nou gaan ons oor gaan oogies doen. So ek het twee verskillende, wel drie verskillende goed gebruik vir my oë. Ek het hierdie Sof, dis Makeup Revolution, Sof, dit is 'n baie uit afgebreek. Ek weet nie of julle sin ook so maak nie, maar letterlik al my gesiggies van al my goed breek af. I don't know what's up with that, but anyways. Hierdie is vir my die mooiste, ek weet nie of ek optel nie, ek wil doen, die mooiste natural kleure wat ek love, soos obviously ek love die meeste bruin, maar ek love al die kleure hierin. En dan wat ek ook gebruik het is hierdie NYX Love in Florence palette. Hy is baie oud. Anyways, dis ook net so 'n paar kleure. Hierdie was 'n goud gewees. Ek het net daai gebruik en daai as ek reg kan onthou. Anyways, dit is wat ek gebruik het en dan vir 'n bietjie meer shimmer, hierdie is 'n Catrice Light Infusion Illuminator, wat jy eintlik op die hele gesig gebruik, maar ek het dit vir my oë gebruik want dit is so mooi. Ek hou nie so baie van powder highlighters of illuminators nie. Anyways, so kom ons begin. Wat ek gedoen het is ek het online op Amazon dink ek 'n makeup brush collection gekoop wat soos net 'n klomp brushes in het vir alles. Hierdie goed lyk al erg want ek gebruik dit so baie. Die reeks se naam is Zuria of whatever hoe mens dit uitspel. Dit is hoe dit lyk, Zuria. So hulle gee vir jou letterlik al jou oorborseltjies en al jou gesigborseltjies wat jy moontlik nodig het om te gebruik vir 'n full face of make-up. OK. So maak seker jy kry vir jou 'n goeie make-up brush collection. Dis baie nodig. OK. So ek het begin met hierdie kleur en letterlik net my lids geprime half met dit. Net soos vir 'n goeie basis. OK. Iets wat jy moet onthou by jou oë, net soos met jou gesig, hoe meer jy blend, hoe beter gaan alles lyk. So die key om iets mooi te laat lyk is om te blend. Soos if you're in doubt, just blend. Blend alles. Blend soveel as wat jy kan. OK. So ek het letterlik daai gedoen, dan het ek my hele lid, soos wat julle kan sien met die kleur en so klein bietjie met hierdie mauve, ek weet nie om daai woord uit te spreek nie, daai kleur gemeng. En ek het dit net op my hele lid gesit en dit bietjie meer in die crease uitgeblend.
die fluffy blending brush gevat en net nog meer van die bruin opgetel en letterlijk in die buitenhoekie en in my crease ingevat, net om hom so 'n bietjie meer te definieer. Ek dink nog 'n rede hoekom ek so gemaklik was daarmee om my eie make-up vir my troue te doen is my ma was daar. My ma is baie baie goed met make-up, alhoewel ek al make-up ook gedoen het vir die troue. Julle dink net gou vinnig hieraan hè. Ek het getrou 10:00 die oggend. Ek het 5:00 opgestaan. Ek het tussen 5:00 en 9:00 my ma se make-up gedoen. My eie make-up gedoen. Gedeeltelik van my niggie se make-up gedoen. En die groot rede hoekom ek okay was daarmee om alles te doen is omdat my beloved sister-in-law, you know, Audrey daar was. Sy is so flippend goed met make-up en sy is net baie goed met alles. En ja, ek het geweet as ek opmors gaan sy ten minste daar wees om my te help. So, it helped a lot. Dan wat ek gedoen is, ek het hierdie twee donkerder breine gevat en, julle kan nie sien nie, daai twee donkerder breine gevat en hulle gemeng. Tap it off, soos altyd, tap altyd af, anders gaan het highly pigmented wees op jou oog en het is moeiliker om het aan te red. Ok, so hier het ek net in die outer corners gesit. Die rede hoekom ek 'n bietjie meer by mekaar borseltjie gevat het, hy is bietjie meer dense, is omdat hy die pigment half meer optel. En jy kry dan meer half 'n precise, you know. Ok, so ek het dit letterlik net so rof opgesit. Aan hierdie kant ook net min of meer daar gesit waar ek dit wil hê. Ok. Blending brush, die fluffy blending brush. Dan blend jy dit uit. Dan het ek weer van hierdie breine gevat en net onder in my buitenste hoekies van dit gesit. Met my oë, ek hou meer daarvan as goedjies soos opgaan. Ek is nie very much into soos 'n winged eyeliner nie. Soos dit lyk mooi, dis net ek nie. Maar ek hou daarvan as goed opgaan. Because you know it elevates. Anyways, so jy blend hom net baie baie goed. Ok, jy kan letterlik so donker of so lig gaan soos wat jy wil. Dan het ek oorbeweeg na my shimmers toe. Ek love shimmers, soos ek love it. Ek het van hierdie shimmer gebruik op die palette. Dis net so mooi gouerige kleur. En dit letterlik net op my lid gesit. Toe het ek van hierdie NYX se Love in Florence gebruik, al twee hierdie twee gemeng. Ek het net weer eens ingegaan en ek het hierdie bruin en daai bruin gemeng en net weer in my hoekie gegaan. Dit is baie nodig en jou crease weer define. Dan het ek 'n ek het hierdie een gebruik, die brow een wat ek net gebruik het hierso, en ek het hierdie een van Essence gebruik. Dis al twee waterproof. Ek wil hierdie is waterproof brow liner en hierdie is waterproof eyeliner. Ek wou 'n mixed bruin en swart gedoen het. So, toe het ek letterlik my lash line gelyn met hierdie. OK. Hierdie is net altyd lekker om te kykie. OK. Ek het dit letterlik net so gelyn. Net so gemaak. Dit het ek die bruin gevat en bo op my lash line soos op my eyelid gelyn so. Ja,
hierdie brein en daai brein opgetel met 'n baie klein borseltjie afgetap en my lash line gaan blend. Ek weet mense is nie veronderstel om jou ooglid te trek nie, but I don't care. I did it. Okay, daar is dit gewees vir my oom. Ons gaan nou oorbeweeg na mascara toe en lippies en highlighter. Ek love highlighters. Okay. Ek het net al gesê ek love nie 'n powdered highlight nie. Ek hou regtig nie baie van 'n powdered highlight nie. Maar kom ons doen gou vinnig eers dit. Hierdie is letterlik 'n magic work. Dit is die NYX Matte Finish Setting Spray. Dit het my look so bymekaar gebring en net so super lank laat hou. Soos ek kan nie eers dit vir julle verduidelik nie. Anyways, kom ons gaan. Oef. Dit is amper op. Dit sit jy letterlik soos in oor jou hele gesig. Okay, dan waai jy dit net so 'n bietjie droog. Dit trek so mooi in jou vel in. Ek kan nie. Ek love hierdie produk. Baie van hierdie goed gaan ek nie weer koop nie, juis omdat van dit ek net vir die troue gekoop. Maar as daar een ding is wat ek weer sal koop, is dit hierdie. Hierdie is amazing. Okay. So nou gaan jy in met jou finishing touches, okay? Voor ons die volgende laagie aansit. As jy nie dink jou bronzer is genoeg nie, dan kan jy letterlik, soos ek het opgetouch met my bronzer, soos wat ek sê, moenie judge op hoe dit past by my nek en my liggaam en whatever nie. Ek was baie bruiner gewees die dag wat ek dit gedoen het. So jy bronze oral waar jy voel jy het bronzer nodig. Hierdie is Essence Sun Club of wat ook al powdered bronzer, want ons moes net uit die liquid enige doen. Toe het ek ook net weer ingegaan met my Essence blush, net oral op weer gesit. Okay. Nou gaan ons ingaan met ons illuminators of jou highlighters, wat ook al jy het wil neem. Ek het 'n ander beauty blender gebruik hiervoor. Hierdie is letterlik soos 'n Kleeks ene en hy is nie baie skoon nie. Excuse that. Hierdie is die LA Girl highlight stick, dink ek. Love sy kleur. En hierdie is 'n Avon Magic Mark stick. Ek het hierdie twee gemeng, soos letterlik. Jy vee net jou skoon kant verkieslik. Jy vee letterlik jou beauty blender op en dan dab jy dit waar ook al jy van dit nodig het. En jy kan hiervan soveel opsit soos wat jy wil. Ek love 'n creamy highlighter. Ek weet nie, dis net anders. Dis so mooi. So jy sit dit op everywhere. Basis dit vir die highlight. Jy kan letterlik opsit soveel soos wat meer gemaklik is. Vir my lippe het ek 'n Essence Nude Pointing Lip Liner gebruik. Ek het my hele lip hiermee geline. Dan, hierdie is 'n Max Factor. Jy koop hom in 'n pakkie van 2. Dis is 'n 8 hour something. Jy sit dit op en dan hou dit letterlik vir ewig. So wat ek gedoen het is, ek het hierdie combo saam met my die hele dag gedra. Dit is 'n Coral Lip Gloss van Isabella Garcia. En dan net 'n plain nude Justine lipstick. Maar vir die troue self in die kerk het ek net die lip liner in hierdie aangesit. Dit hou flippin lank. So jy sit soos letterlik daai twee saam op. Hierdie is my favorite kleur in die hele wêreld. Ek is so suinig met daai lip liner, want hulle verkoop hom nie meer nie. So ja, ek het dan dit boor gesit. Net so met 'n plain nude lipstick en hom afgetop met hierdie coral. Dit is net die mooiste lip combo. En ja, ek het my tande wit gemaak.
nie laat maak nie, ek het wit gemaak met IP24 se toothpaste. Net vannacht het maak het dan een ongelooflik sensitief, maar worth it. So, so worth it om het te doen. Nou gaan ons aanbeweeg brows doen. Julle, ek was so kwaad geweest vir Essence, soos dat ek net gaan vannacht vir julle vertel. Ek love hulle Lash Princess reeks. Ek gebruik die goed op, dis my everyday mascara. Okay. So wat ek gedoen is, omdat hier nie waterproof is nie, het ek dit gemeng met Essence You Better Work Volume and Curl Mascara. Hulle is altoe nou op. Dit was so flippe mooi combo gewees. Ek kan nie vir julle vertel hoeveel keer ek vir Nadri gesê het, hoekom kan Essence nie net 'n waterproof Lash Princess mascara uitbring nie? En weet julle wat, hulle het dit nie vir die troue uitgebring nie, maar wragtie weet na die troue. Waterproof Lash Princess mascara. Dankie Essence. Dit was very kind of you. Bietjie laat, baie gaaf. Anyways. So ek het eerst aan my brows gedoen met Essence Lash and Brow Gel Mascara. Ek het net so bietjie opgekam, altoe opgekam. En dan kan toe. Ek is nie iemand wat verskriklik fond is van die hele jou brows staan op look nie. Want die ding is net as jy in persoon met iemand gesels, dit lyk net nie fresh nie. Dalk vir ander mense, vir my doen dit nie, omdat ek meer hou van 'n natuurlike look. Dan het ek die Lash Princess mascara net 'n bietjie laat warm raak. En hiervan sit jy 300 miljoen la op. Nee, ek joke, soos letterlik 2. Hierdie is die Lash Princess False Lash Effect mascara en waterproof. So vir die sake of dat ek dit wou gehad het vir my troue, gaan ek dit vir hierdie video vandag gebruik. Okay, waar is my klein speelkie? Met mascara, jy wil altyd afkyk. Ek dink as al ietsie is wat ek dalk anders sou wou doen, sou ek graag false lashes wou kry. Ek love lashes, ek love mascara, soos dis net my favorite ding op hierdie aarde. Die ding is net, ek het ongelooflike sensitiewe vel. Dis ook hoekom ek so lank voor die tyd begin rondspeel het met goed. Want ek moes kyk wat werk vir my vel en wat werk nie. En ek was net so bang gewees dat ek dit kry en dan, jy weet, slon ek uit of ek is allergies of voor of iets. Want ek het al so baie keer lipsticks gebruik, nee. En dan gebruik ek dit vir maande. En dan een dag kry my vel net 'n reaction en dan kry ek 'n koorsblaar. Ja, my vel het besluit om 2 weke voor die troue uit te freak. Which was not good. Soos dit het uitgefreak. Ek het ekseem gekry, koorsblare, breakouts. Dit was hektiek. En toe bid ek net en ek is net soos Here, spaar my hierdie. Asseblief. Die week voor die troue, spaar my dit. Omdat ek my eie make-up doen, spaar my dit. And he did. The good Lord came through. Anyways, hier gaan ek met my tweede laagie. Ek laat gewoon ek my tweede laagje net so 'n bietjie droog raak. En dan sit ek 'n derde laagje op, want ja, ek is daai persoon. Ek is soos verlief op mascara. Ek kan sonder enige produk gaan. Maar mascara? So dis min of meer dit. Dan het ek net vir die tweede keer ingegaan met hierdie Trustworthy NYX goedjies. Ok, wel, ek moet seker eers op my eyebrows terugraak. My eyebrows, lashes. Jy gaan net weer eens 'n laagie van dit opsit. Dit, denk ek, was key geweest dat my goed heel dag uit is, omdat ek 2 laagies opgesit het. So, jy stom het op, laat om vir so vinnig net gou weer droog raak. Daai goed is literally magic. Dan vat jy die borseltjie waarmee jy net al jou goeders opgesit het, soos jou bronzer en blush. Sit niks op hom nie, vat hom net weer oor hierdie areas. Net om dit soos ekstra mooi te maak. Jy kan nog van hierdie goedjies opsit as jy wil. Ek dink ek het nog 'n bietjie opgesit. Highlighter is vir my soos parfum. Voor jy by die deur uitgloop, sit jy net altyd nog so klein bietjie aan. Ek weet nie of almal doen nie, ek doen dit.
Kijk, net zoals op een paar key areas. Kijk, dit is wat ik gedaan heb. Toe, mijn heel laatste wenproduct wat jullie allemaal in jullie leven nodig het. Hierdie is, ek dink is een rimmelproduct. Ek is nie heeltemal seker nie, ek sal het op die screen sit. Hierdie product verander levens. Ek, as ek vir die dag nie lus is om make-up of enigiets te doen, dan doen ek soos my velsorg en ek sit letterlik hierdie op, doen my brows en sit mascara aan en ek loop heel dag net met dit. Hierdie product, ek weet nie wat het is nie, dus sy kleur is transparent, mens kry het in ander kleure ook, ek dink het sal nogals nice wees om het soos een kleur van dit te hê. Jy sit dit op en dit vat half net al jou skin imperfections weg. Soos ooral waar jy poree of fijn lijntjies het, sit jy dit op. En joh, ek weet nie of jy dit kan sien in die camera nie, maar ek sien dit in die speel. Soos dit maak alles mooi, soos letterlik. Ek jy like so flippin, net, ek weet nie, ek weet nie of jy gaan verstom wat ek sê nie, maar soos hierdie is uiteraard die beste. Krijg jylle dit. Jylle dit nodig. Dan gaan ons net in. Ons kam net ons eyebrows. Soos wat ons het verseker wil hê. En ek love het om my lashes net een goeie kam te gee. Net dat hulle in die rechte richting staan. Ok. Jylle laaste finishing touch. Wat ek gedoen het. Hierdie, ek love my moesies, ek love my beauty spots, dis soos een ding, ek love dit. So wat ek gedoen het is, nadat ek alles opgesit het, oor die verkeerde kant, het ek letterlik hierdie NYX Professional Makeup Micro Brow Pencil gevat en oor al my merkies gegaan. So letterlik net ooral waar ek een moesiekie het of een beauty spot, het ek net oor het gegaan. Half om daar meer natuurlijke element na voor te bring, soos jy kan nog steeds letterlijk al my spots sien. So, wat ek vir julle sal voorstel wat ek nou gaan doen is, elke keer nadat ek geoefen het, totdat ek opgekom het met die look wat ek soek vir my troue, het ek 'n wit hemp aan gaan sit, aan gaan trek en die oorbelle wat ek gedra het op my troudag aangesit, net om te kyk dat alles mooi intaai by mekaar, en ek het ook my hare min of meer gemaak, soos wat ek dit op my troudag sou gedra het. So ek gaan vinnig dit doen, en dan gaan ek terugkom en vir julle wys min of meer hoe dit lyk. So, hierso is hoe dit bietjie meer in anderste lig lyk. Ek gaan gou die blinds probeer net bietjie ooper maak. Ja, dit lyk so mooi in letterlijk enige type licht. Dit het mooi gelijk in die plekje waar ons was met die downlights en so mooi gelijk met ons foto's op die beach en dit het mooi gelijk in persoon. Maar ja, dit is die completed look. So makkelijk, dit was so worth it geweest. Daar was nie een oomblik wat ek in die spieël gekyk het en spyt was dat ek my eie trou make-up gedoen het nie. So, oeps. If you decide to do it, just go with it. Oefen, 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 so baie. Kry goed wat vir jou werk, dis rarig. Die moeite werk, dit is moontlik, dit is achievable. Jy hoef nie duisende, duisende rande op 'n trou te spandeer vir dit om mooi en memorable te wees nie. Soos ek soms was op 'n hektiek budget gewees. En my make-up en my foto's het nog steeds beautiful uitgekom. So, dis rarig waar, makkelijk en jy kan dit doen. Enig iemand kan doen, as ek het kan doen, kan jy dit doen. Soos, glo net in jouself. So, what you think? Van? Met my kap. Jo, maar ja. Lyk ek soos op ons trouwdag. Ek kan nie weer aan onthou nie, maar jy lyk baie mooi. Kyk tenminste hier. Ek sien hier die camera. Jy lyk baie mooi. Dankie. Sal jy my weer trou? Ja, maar nie as gevolg van make-up nie. As jylle graag wil sien wat ek gedoen het vir sy skincare voor die trouwe, wat ek gedoen het om my vel te prep die aand voor die tyd en die ochend voor die trouwe, dis baie baie belangrik. As jy make-up doen, vel prepping is onmenslik belangrik. So as jylle enig iets van dit wil sien, laat weet my onder in die comments, dan wys ek vir jylle video op dit ook. Maar ja, hier is dit. Like het asjeblief, subscribe as jylle wil. Ek gaan gereeld sulke type goedjies probeer doen. En ek hoop jylle het geniet. Dankie dat jylle gekyk het. Bye!